graad 10 rekleerders. Ek hoop julle is almal ingeskakel. Ons gaan vandag bietjie kyk na 'n voorbeeld van Jaareind aansuiwerings en ek wil hier moet saam met my werk met hierdie video. Indien jy op 'n stadium bietjie agterraak, pos maar en skryf rustig neer en dan kyk jy maar net weer verder. Goed, so skryf ons die volgende aansuiwerings neer en dan doen die algemene joernaal. So kry saam vir jou papier gereed om die aansuiwerings neer te skryf en trek saam vir jou kolomme vir die algemene joernaal. Jy weet nou hoe lyk die algemene joernaal, né? Hierdie skyfie het natuurlik ook al 'n paar keer neergeskryf. Dit is reeds in jou boek. Ons het die skool gedoen en laas keer het ek ook daarna verwys. Dit is belangrik dat jy hierdie weer 'n keer, ek sê weer, sorry vir die baie kere, moet ken, moet verstaan, want op grond van dit gaan ek vir jou alles kan verduidelik. So net baie vinnig weer, onthou as dit op bate is, weet jy saldo, so hy word meer aan daai kant en aan die ander kant minder. Laste teenoorgestelde, saldo KT-kant, meer hierdie kant en minder aan die debietkant. Inkomstes, totaal aan die KT-kant, so hy vermeerder is aan die KT-kant en verminder aan die DT-kant. Inkomstes weer teenoorgestelde van die, uitgawes, jammer, teenoorgestelde van die inkomstes. Totaal aan die DT-kant, vermeerder is aan die DT-kant en verminder aan die KT-kant. So as ek vir jou deur die loop van hierdie les gaan sê, hierdie is 'n bate, dan moet jy weet, bates word normaalweg ge-DT, omdat dit 'n DT saldo is. Dis net as bates sou verminder, wat jy in die KT-kant sou skryf. Of as ek vir jou gaan sê, onthou, hierdie is nou vir ons 'n las, dan moet jy onthou, ons sal laste normaalweg KT. Onthou, ek sê normaalweg. Nee, want laste gaan gewoonlik vermeerder aan die KT-kant. Maar dit is moontlik dat laste natuurlik kan ook verminder en ons sal dus dan aan die debietkant sou skryf indien ons laste sou verminder. Goed, selfde geld vir die inkomstes en die uitgawes. Goed, die eerste een sal jy sien is in 'n 1A en 'n 1B. Dit wil sê, jy sal of 'n A hê of 'n B. Dit is nie moontlik om beide te hê in een opdrag, oefening of toets nie. Dit gaan daaroor dat ek vir jou gesê het in die teorie, onthou, aan die einde van die jaar tel die besigheid hoeveel handelsvoorraad is daaroor. Nou goed, kom ons kyk na die eerste een by nommer A. Hulle sê, volgens daai fisiese voorraadopname, is daar handelsvoorraad van R42.000 voorhande. Dit beteken ons het R42.000 se fisiese voorraad oor in die besigheid. Goed, dan sê hulle vir jou verder, die saldo van die handelsvoorraadrekening toon 'n debietsaldo van R45.000. Met ander woorde, volgens die grootboek en die proefbalans behoort daar R45.000 se saldo, se handelsvoorraad se saldo te wees. Nou belangrik is om te kyk na die verskil tussen die twee. Die verskil tussen die twee sien ons is dus R3.000. Dis nou maklik. Maar nou is die vraag, is daar R3.000 se handelsvoorraad te veel of te min? Ok, so kyk mooi, ons tel en ons sien, daar is 42.000. Volgens die boeke is daar veronderstel om te wees 45. Goed, so in hierdie geval by nommer A het ons dus te min handelsvoorraad as wat ons gedink het. Ons het R3.000 se handelsvoorraad minder as wat ons gedink het. En jy sal sien op die volgende skyfie, dan praat ons van 'n handelsvoorraad tekort. By nommer B is dit nou maar net die teenoorgestelde, omgekeerd. Volgens die opname is daar handelsvoorraad van R45.000 wat ons getel het. Volgens die boeke sê hulle, daar behoort R43.000 se voorraad te wees. So die verskil tussen daai twee gee vir ons R2.000. Maar dis nou teenoorgestelde van A, want by nommer B het ons dus R2.000 se voorraad minder in die boeke as wat ons fisies gaan tel het. Met ander woorde, daar is nou op een of ander manier is daar meer voorraad fisies op die rakke en in die store as wat ons gedink het daar kon wees. Nou by die teorie het ek vir jou gesê, nommer A is gewoonlik meer die ene wat plaasvind. Want daar is maar beskadiging van voorraad, diefstal van voorraad, waarvan die rekenmeester nie altyd weet en dit opgeteken het nie. Nommer B is wel moontlik. Kom ons dink miskien aan 'n voorbeeld van waar handelsvoorraad afgelewer is. Dis in die store en die rekenmeester is nog nie bewus daarvan, jy het dit nog nie opgeskryf nie, dis nou op die laatste miskien afgelewer.
Kyk mooi na hulle twee, en dan gaan ons albei hanteer in die algemene joernaal. So ek hoop jy het nou reeds jou algemene joernaal so opskrifte neergeskryf. Dit gaan ons nou by die volgende skyfie doen. OK, 1A. By nommer 1A het ons gesê, daar is R3000 se voorraad minder, toe ons getel het, as wat ons gedink het daar behoort te wees. So in hierdie geval praat ons van 'n handelsvoorraad tekort. Nou, soos jy sal sien, ons het dus handelsvoorraad tekort, wat ons gaan debiteer. Nou as ek terug na die skyfie toe van bates en inkomste, laste en uitgawes, né? 'n handelsvoorraad tekort, die woord tekort, sê tog vir jou, dis geld wat ons gaan verloor. Dis vir ons 'n uitgawe. Wat word met uitgawes normaalweg gedoen? Gedebiteer. So jy gaan debiteer handelsvoorraad tekort. Dan moet jou handelsvoorraadrekening gaan regmaak, want hy wys nog die verkeerde saldo. So om hom reg te maak met jou handelsvoorraad, wat 'n debiet saldo het, se bedrag gaan verminder met R3000. En dis hoekom ons nou handelsvoorraad gaan krediteer met R3000 as ons gaan oorbegroting doen. Onthou, ek gaan nie weer 'n keer hierdie joernaal omskrywings met jou deurgaan nie. Dit sal ons wel doen as ons weer mekaar sien by die klas. Dis nie so belangrik nie, die joernaal inskrywing. Dit is eintlik maar waar dit alles gaan. Kyk, nommer B is natuurlik, soos ons sê, net teenoorgestelde van A. Daar was toe nou meer handelsvoorraad toe ons gaan tel het, as wat die handelsvoorraad in die boeke was, volgens die rekenmeester. So in hierdie geval, kom ons sê maar, is dit eintlik vir ons half goeie nuus. En daai handelsvoorraad wat ons nou meer van het, word genoem handelsvoorraad surplus. Daai was die tekort. 'n handelsvoorraad surplus word vir my beskou as 'n inkomste. Wat maak ek normaalweg met inkomstes? Ek krediteer inkomstes. So in hierdie geval sal jy sien, gaan ons handelsvoorraad surplus KT krediteer met die verskil van R2000. En dan moet ek natuurlik nou net weer my handelsvoorraadrekening gaan regmaak. Daar is R2000 te min handelsvoorraad in daai boeke. En onthou, handelsvoorraad is 'n bate, hy moet 'n debiet saldo. So om hom nou reg te kry, moet ek hom met R2000 gaan debiteer, dan gaan sy saldo reg wees. Ek sê net vir 'n laaste keer gou vanaf weer, A is gewoonlik meer die gewilde een, en dit gebeur meer gereeld, maar is moontlik dat B kan wel ook vir jou in 'n toets gevra word. Maar dit is of die een of die ander. Want jy of te veel voorraad, of jy te min voorraad toe jy getel het. Dit kan tog nie beide wees nie, dis onmoontlik. Ja, oké. Ekskuus dat ek 'n bietjie uitgestel het met my ene, maar ek dink dis al wat ek oor hom wou sê. Nou, soos wat jy aan die einde van die jaar ook jou handelsvoorraad tel, tel 'n mens ook al jou verbruiksvoorraad. Nou, ek het by die teorie vir jou gesê, wat is verbruikbare voorraad items, gaan nou nie weer daarop nie. Van terug so as jy bietjie vergeet het. Die tipe transaksie wat hulle vir jou gaan gee, is hulle gaan vir jou sê, volgens 'n opname, is daar R800 se skryfbehoeftes voorhande. Met ander woorde, jy het R800 se skryfbehoeftes oor. Splinternuut is, niks met keer die inbox sê, jy gaan dit gebruik vir volgende jaar. Nou, daai verbruiksvoorraad wat jy oor het, noem ons verbruiksvoorraad voorhande. Ook in die berekening, daai verbruiksvoorraad wat jy voorhande het, word gesien as 'n bate. Onthou, jy kan hierby elke keer skryf bate, inkomste soos by die vorige een, of uitgawes, soos wat ek vir jou gesê het by die vorige skyfie. Skryf dit miskien vir jou by hier, so dit is wel by die vorige les aangeteken, maar jy kan dit hier ook doen, is net goed. So, daai verbruiksvoorraad voorhande wat jy nou oor het vir volgende jaar, hoef jy nie weer te koop nie. So daarom word dit beskou as 'n bate. En wat maak ons normaalweg met bates wat verlede? Ons debiteer, want onthou dit, debiet saldos. Maar nou is daai verbruiksvoorraadberekening van jou nie reg nie. Met ander woorde, jy moet hom nou gaan verminder. Jy het mos te veel gekoop vir hierdie jaar. Daai wat jy oor het, gaan eers vir volgende jaar gebruik word. So by volgende jaar se wins in ag geneem word. En daarom moet jy nou daai verbruiksvoorraad of skryfbehoeftes, wat se item het ook al nou is onder verbruiksvoorraad. Weer 'n keer, as jy nie weet mooi nie, kyk na die vorige les. Maar ongeag wat dit ook al is, skryfbehoeftes of verbruiksvoorraad, daai uitgawerekening moet jy nou gaan verminder, want jy te veel aangekoop.
Uitgawes onthou jy debietotale, so as jy wil verminder moet jy kom, kaartjie, krediteer met R800. Kijk, dit is die eerste twee wat gaan oor jou opnames wat jy maak aan die einde van die jaar oor jou handelsvoorraad nommer 1 en nommer 2 jou verbruikbare voorraad wat jy ook 'n opname van maak. Nommer 3. Onthou moenie te haastig wees as jy die ding sien en dadelik net alles wil afskryf en neerskryf nie. Jy kan ons nou rustig saam met my werk of as ek te vinnig was vir jou, dan kan jy ons nou maar net weer die ding van pos en die goed neerskryf. Luister eerder wat ek sê terwyl jy kyk saam met my. Ek verwys weer terug na die vorige les, reeds vir jou verduidelik waaroor dit gaan, wat is waardevermindering wat jy op die bates moet afskryf, nie nodig om te herhaal nie, ek gaan nou net hierdie transaksie saam met jou deur. En dan net 'n tweede ding is, as jy kyk nou na wat hulle hier vir jou sê, waardevermindering vir 'n jaar op voertuie is 61.800, op toerusting 12.000. Op hierdie stadium gaan dit om die begrip en kom ek sê die transaksie te kan doen en dit werklik kan verstaan om die AE te kan doen, nie berekeninge nie. Kyk, so hulle gaan nie vir jou in die toekoms sulke maklike tipe transaksies gee, waar die bedrag vir my op jou gegee word nie, jy gaan dit moet uitwerk, maar ons kom later daarby. Maar jy het nou die bedrag klaar uitgewerk, met al hierdie hele les. Bedrag is uitgewerk, is vir jou gegee alles, en geen berekeninge nie. Nou het jy klaar die bedrag. Hoe doen jy dit dan in die AE? Dis waar hierdie les spesifiek dan gaan. Maar berekeninge baie belangrik, maar dit is 'n volgende les weer. Goed, as ons na 'n spesifieke opdrag gaan kyk in die handboek. Maar hierdie is nou maar net 'n voorbeeld met waar bedrag klaar vir jou gegee is, dat jy weet hoe moet jy dan dit in die AE inskryf. Kyk, kom ons begin. Hier gaan jy nou sien, is 3 inskrywings. Kyk, nou ons weet eintlik, Rek sê vir ons dit dubbel inskryf. Dubbel beteken ons 2. So jy het 'n DT en jy het 'n KT. Maar nou is hier 3. Dis nie 'n probleem as jy 1 DT het en 2 KT's het nie. Maar, dan moet jy wel groot wees. Dis die belangrike ding, want as die 2 KT's met mekaar is dit net so groot soos die DT. So ons doen wat ons sê 'n 3-been joernaal in plaas van 'n 2-been joernaal. Dis nou maar net om tyd te spaar. Dan kom jy onnodig die goed afpaard nie. Kyk, kom ons kyk na die besonderhede eers. Dan sal ons nou oor die bedrag net vinnig gesels. Die rekening wat ons gaan DT is waardevermindering. Want hierdie waardevermindering wat jy elke jaar vir daai spesifieke jaar op jou voertuig en jou toerusting verloor, is vir jou 'n uitgawe. Daarom, uitgawes word ons nog normaalweg gedebiteer. En nou kry ons die ander ene, wat ons sê, dit is opgehoopte waardevermindering op voertuie. Dis 'n lang naam. En ook opgehoopte waardevermindering op toerusting. Dis die rekening se naam. Dis ongelukkig 'n lang naam, maar dis die 2 rekeninge se name. Wat is dit? Wat is die verskil tussen daai en daai? Die eerste een is hierdie jaar se waardevermindering, wat die bates mee afgeneem het. Daai tweetjies sê vir jou die woord opgehoopte. Dis nou al die vorige jare sin by, want jy het miskien die voertuie nou al vir 5 jaar. Die toerusting het jy vir 3 jaar. So jy maak 2 rekeninge ook elke keer sodra jy voertuie en toerusting koop aan die einde van die jaar. En dan elke hierdie jaar, sit jy by die vorige jare sin by. En ek het vir jou verduidelik vir die vorige les, hoekom is hierdie 2 rekeninge lastig? Want kyk weer na die vorige les as jy dalk vergeet het. So hierdie 2 rekeninge is lasrekeninge wat elke jaar net meer word en meer word en meer word met hierdie jaar se waardevermindering wat jy elke keer net bysit en bysit. So daarom, aangesien dit ons nou laste is, gaan ek hierdie 2 rekeninge krediteer. Jy sal sien, daai 2 bedragies is mos die 2 wat ek uitgewerk het eintlik. Dit is nou hier vir jou gegee, jy gaan hom uitwerk. So jy gaan eers daai 2 bedrag eintlik inskryf en dan sê jy net by mekaar tel en dan weet jy wat is daai bedragie waarmee waardevermindering moet debiteer. Nou ons laaste 4, sal jy weer sien, is 4A, B, C en D. Handel oor my inkomstes en my uitgawes, soos ek vir jou by die teorieles gesê het, wat vooruit of agterstallig kan wees. Agterstallig, onthou ander woord, opgeloop.
transaksie lyk soos volg. Advertensies van R300 is vooruitbetaal vir die volgende jaar. Nou as jy so 'n transaksie kry, is die eerste ding wat jy moet doen as jy die bedrag klaar uitgewerk het bijvoorbeeld. Nou die bedrag is vir jou begin. Moet jy vir jou, kom ek sê maar sorry vir die Engelse woord, puzzle, uitfigure, uitredeneer. Is dit 'n inkomste of is dit 'n uitgawe? Wat een van daai twee is dit? Nou advertensies, maklik. Uitgawe. As jy dit nie weet nie, ken jy nie teorie nie, né? Die volgende ding is, nadat jy uitgewerk het of dit inkomste of uitgawe is, moet jy nou kyk, is hy vooruit of is hy agterstallig of opgeloop? Kom ons kyk weer, hulle sê dit is vooruitbetaal. So dit is maklik gestel vir jou daar, dan kan jy duidelik sien. Nou weet jy wat een van daai 4 rekeninge is dit. Want onthou ons kry, soos ek kyk weer terug na die teorieles, né? In hierdie geval is dit dus 'n vooruitbetaalde uitgawe. Dit is daai een van daai 4. Goed. Nou, 'n vooruitbetaalde uitgawe. Het ek kyk weer na die teorieles. Is voordelig vir ons, dis 'n bate. Wat gaan ons met bates maak? Ons gaan bates normaalweg debiteer. En dan moet jy dus nou uit versekering gaan haal, want daar is te veel betaal vir versekering. Onthou versekering is 'n uitgawe. So as jy 'n bedrag uit 'n uitgawe moet gaan haal omdat daar vooruit of te veel betaal is, moet jy hom gaan krediteer met R300. Kyk, so 4A is die eerste een van daai 4, is 'n vooruitbetaalde uitgawe. 4B, opskrif sê vir jou, dit is 'n vooruitontvange inkomste. Kom ons kyk, hoekom is dit 'n vooruitontvange inkomste? Hier inkomste van R3000 is vooruitontvang vir die volgende jaar. Weereens, wat een van daai 4 is dit? Jammer, dit is natuurlik 'n inkomste eerstens, is nie uitgawe nie. Ons sien dit so maklik in die naam, is 'n inkomste. En dan sê dit vir jou ook maklik, is vooruitontvang. So hy is nie agterstallig of opgeloop nie, hy is vooruitontvang, let wel, né? Ek kan nie inkomste betaal nie. Ons praat nooit van 'n vooruitbetaalde inkomste nie. Vorige een vooruitbetaalde uitgawe, ja. Maar 'n inkomste is 'n vooruitontvange inkomste, want ons ontvang ons inkomstes, né? Goed. Nou wat is 'n vooruitontvange inkomste vir my? Verwys weer na die vorige les, dit is vir ons 'n las. Wat maak ons met laste normaalweg? Hulle het KT saldos. So ek gaan vooruitontvange inkomste, gaan ek krediteer met die R3000. En dan daai spesifieke inkomste, hier inkomste. Onthou inkomstes het KT totale. Ek het nou dit vooruit ontvang. So ek moet met ander woorde dit gaan wegvat. Omdat dit 'n KT totaal is, moet ek dus met R3000 gaan debiteer by hier inkomste, om dit te verminder, om hier inkomste op die korrekte bedrag te kry. En dit is nou die tweede, nommer B, dat is nog twee oor. Ons is by 4C. Kom ons kyk eers na die transaksies in hierdie geval. Die laaste maand se water en elektrisiteitsrekening van R960 is nie betaal nie. Net weer vinnig, onthou, hierdie oefening hierso by die voorbeeld word bedrag vir jou gegee. Wat van die 4 is dit? Wat is water en elektrisiteit? Dit is 'n uitgawe, nommer 1.1. En nou is hy vooruit of agterstallig. Die laaste maand is nog nie betaal nie. So dit sê vir ons, dit is agterstallig. Die woord wat ons daarvoor gebruik is opgeloop. So dit is dus 'n opgelope uitgawe. Ekskuus tog. Nou 'n opgelope uitgawe moet ons nog later gaan betaal. So onthou, dit is 'n las. Daarom gaan ons altyd opgelope uitgawes krediteer, want laste het kredietsaldos. En daai spesifieke uitgawe, water en elektrisiteit, onthou uitgawe het 'n debiettotaal, is agterstallig. So om hom reg te kry, hy's opgeloop, moet ek hom gaan vermeerder. Ek moet nog R960 gaan bysit, gaan debiteer by sy reeds bestaande totaal, om hom reg te kry, sodat ek hierdie jaar se wins kan reg uitwerk
met die regte uitgawes en inkomstes. Dis hoekom ek in nommer 4 hierdie tipe van transaksies kry. Goed, ons laaste een wat hierdie aanbetref, kyk ons na 'n opgelope inkomste. Hier sê hulle vir ons, kommissie-inkomste van R4.000 is nog ontvangbaar. Kyk, eerstens, wat sê van die 4 is dit? Dis 'n inkomste. Maklik, naam sê dit vir my. Tweede een, vooruit of agterstallig. Dis nog ontvangbaar. Beteken, jy moet dit nog kry as agterstallig. Wat is die woord wat ons gebruik vir agterstallig, ontvangbaar? Opgeloop. So dis 'n opgelope inkomste. Opgelope inkomste is vir my voordelig, want ek gaan dit later nog kry. So onthou as dit gesê, dis 'n bate. Daarom sal jy opgelope inkomste altyd debiteer, want hy vermeerder nou, jou bates vermeerder. Kommissie-inkomste, onthou is 'n inkomste, hy is in kredietkant sy totaal, dis agterstallig, is opgeloop. So daai kommissie-inkomste se bedrag in jou groot of in jou proefbalans is nie reg nie, dis R4.000 te min, dis agterstallig. En daarom sal ons dus kommissie-inkomste gaan krediteer met R4.000 om daai kommissie-inkomste bedrag reg te kry. Kyk, net voor ek na die volgende skyfie toe gaan, net gou vinnig weer oor hierdie 4A, B en C en D. Jou vinnige tip net nog gee. Of dit nou 'n inkomste is, en of dit nou 'n uitgawe is. As hy vooruit is, dit wil sê, hy is reeds vir die volgende jaar, dan gaan jy altyd by daai inkomste, of daai uitgawe, moet minus. Hoor mooi wat ek sê. As hy opgeloop is, of dit nou 'n inkomste is, en of dit nou 'n uitgawe is, as hy opgeloop is, beteken hy is agterstallig, hy moes 4 jaar gewees het, dan gaan jy by hierdie jaar, sy inkomste, of sy uitgawe, moet by plus. Maar hoor nou mooi, ek het nie gesê jy gaan hom debiteer, of jy gaan krediteer nie. Want dit hang af. Onthou, as dit 'n inkomste is hy totaal aan die kredietkant. So as hy moet meer word, moet jy hom krediteer. En as hy moet minder word, moet jy hom debiteer. En as dit 'n uitgawe is, onthou sy totaal is aan die debietkant. So as jy hom moet meer maak, moet jy hom debiteer. As jy hom moet minder maak, moet jy hom krediteer. Teenoorgestelde, né? Goed, hoop julle het dit. Kyk, ek sluit af met nommer 5 wat sê ander aansuiwerings. Nou onthou, dit is wat ek vir die teorie ook gesê het, dinge wat aan die einde van die jaar kan plaasvind, maar wat ook deur die loop van die jaar kan plaasvind, né? Jy sal sien, ons praat van foute wat reggemaak moet word, daar kan nog 'n normale skulde wees, enige ander algemene joernaal inskrywing, of selfs 'n inskrywing met een van die ander joernale moes gekom het, wat vergeet was, kan ook dan nou aan die einde van die jaar, na, kom ek sê nommer 4, ook bykom 6, 7, 8, 9 ensovoorts. Dis egter reeds behandel, so ons gaan nie dit nou weer leer nie. Dit is net die eerste 4 wat belangrik is, wat Jaareind aansuiwerings addisioneel ekstra bykom. En ja, dan moet ek net vir julle sê, ek hoop elkeen van julle kry die geleentheid om dan na die video te kyk. Ek gaan nou volgende, kom ons sê oor 'n dag dalk, gaan ek vir jou die huiswerk vir hierdie hoofstuk 10, sal ek vir jou sê wat se opdragte wil ek hier moet vir ons doen. Ek sê weer, as jy regtig sukkel, probeer dit dan in pot te doen, maar doen dit ten minste net. En dan weer oor elke eerste dag of 2 daarna, dan sal ek die memo saam met jou deurgaan. Dit gaan nie sommer weer 'n videoles wees nie, dis maar net die eerste keer dat ek nuwe werk vir jou verduidelik. Ek sal dit weer doen deur middel van 'n PowerPoint, maar ek sal wel klank bysit, dat ek wel vir 'n bietjie kan verduidelik waar sekere goed vandaan kom. Ek sê vir julle baie sterkte, en ek is regtig positief, ek dink ons gaan mekaar redelik gou gesien. Ja, die dag is seker nou nie, belangrik so vir julle nie, maar ek is nou reeds môre terug by die skool. Ons matrieks kom die volgende week terug, en ek is seker, julle gaan die week daarna, volgens my, dan so op 'n basis begin skool toe kom, die rooster en hoe dit gaan werk, presies weet ons nou nog nie. Julle sal wel inligting daaroor ontvang,
ons sal nou eers volgende week al die personeel sal ons nou eers gesels en kyk wat gaan die beste werk. Maar werk hard terwyl jy daar by die huis is. Anders dan gaan jy sukkel as ons terugkom, jy gaan agter wees. Deel asseblief soveel as moontlik met die inligting met jou vriende, soos ek gesê het, op 'n WhatsApp groep, wat ook al. Almal het nie altyd die data vir al die inligting om dit af te laai en die video's te kyk nie, maar probeer dan ten minste 'n plan maak, neem 'n foto of iets gesels met jou maatjies en help waar jy kan. En ja, ek mis julle en sien vir julle een van die dae. Cheers.